Hebreërs 11 en 12 is waarskynlik die grootste gunsteling hoofstukke van hierdie boek. Al twee die hoofstukke beskryf die Christelike lewe as 'n wedloop waarin ons almal deelneem en waarin almal wat getrou bly die beloning sal verkry. Die hoofstukke beskryf die drama van verlossing as 'n stryd wat gestry word en waarin die Bybelse geloofshelde deur lyding volhard het, maar nog nie hulle beloning ontvang het nie. En dit is waar die verhaal ook met ons eindig, nie slegs met hulle nie. Ons is deel van die eindtoneel. Die drama eindig met ons verskyning op die toneel. Ons wat die laaste deel van die wedloop voltooi, met Jesus by die wenstreep aan die regterhand van God. Hy bied die inspirasie en die beste voorbeeld van hoe die wedloop volëindig moet word. Hy is die opperste getuie van die ware beloning en hy is die voorloper wat die weg open vir ons. Ons lees dit in Hebreërs 6 vers 19 en 20 en Hebreërs 10 vers 19 tot 23. Hebreërs 11 verduidelik dat geloof die vaste vertroue in God se beloftes is, al kan ons dit nog nie sien nie. Hierdie les gaan ons help om te ontdek wat geloof is en hoe dit verkry kan word deur die voorbeelde uit die verlede, maar veral en hoofsaaklik deur die voorbeeld van Jesus, die begin en volëinder van ons geloof volgens Hebreërs 12 vers 2. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 12 Maart.